Goeiemôre, goeiemôre. Ek groet julle vanaf George hier in Suid-Afrika. Daar is nie regtig huidiglik op YouTube 'n Afrikaanse naaldwerk kanaal nie. En ek het gedink om net soos 'n paar losse video's te maak, met julle te deel van die projekte waarmee ek besig is, en ek probeer om nie soos ander kanale alles in Engels op te plaas nie. Van my video's is meerderheid wel in Engels, maar ek gaan so tussendeur begin om Afrikaanse video's te doen met how-to's, hoe om dit te doen, want niemand leer regtig hierdie volgende generasie hoe om naaldwerk te doen of enige ambagte wat op die telefone beskikbaar is vir hulle nie. Nee. Huidiglik, meeste van die media wat kinders inneem is Roblox, Minecraft en soortgelyke. Dan is daar ook tussenin 'n paar ander name wat ek nie graag sal wil noem nie. So om seker te maak dat ons kinders 'n breër spektrum van materiaal het om op YouTube en so voorts te kan kyk, gaan van die filmpies myself wees wat ek werk met of die naaldwerkmasjien, dalk partykeer met nou wat ons noem 'n figure saw, en ander kere sal dit die seuns wees wat ek afneem terwyl hulle besig is met van hulle projek. Sommige van ons projekte sluit in, maar is nie gelimiteer tot hoenderhokke bou, duiwehokke bou, hondehokkies bou en dan natuurlik ons algehele alles van iets produkte waarmee die seuns ook help. Huidiglik is hulle besig met hulle eie recycling projek. Om hulle te help op hierdie pad met herwinning, het ons besluit dat hout onder andere as ook grasafsnysels gebruik kan word vir herwinbare goedjies waaraan mense gewoonlik nie meer sal dink nie. Die lewe waarin ons lewe vandag is so 'n absolute jaag dat almal jaag skaf in die wind, maar waarheen waai ons? Om seker te maak sou daar ietsie gebeur dat ons kinders wel voorbereid is, het ons naamlik noodhulpklas, ons het houtwerkklas, ons het naaldwerkklas, ons het tuinklas, so dit beteken ons plant en ons groei saam en ons leer saam. So elke seun het dus ook sy eie plantboks waarin hy dan nou naamlik boontjies, mielies, sonneblomme ensovoorts groei. Die jongste en die oudste het dus koolkoppe aan die gang en die middelseun het huidiglik broccoli aan die gang as ook dan nou boontjies, rankboontjies. Maar hierdie gaan oor my naaldwerk videoetjie. So hierdie is die eerste een van hopelik 'n paar video's wat ek sal oplaai, net om te wys in Afrikaans ons kan ook op YouTube wees.